Aan allemaal broers en zusters, my groot voorreg om hier te wees. Ek wil sommer wegspring van Hannes, baie dankie sê vir sy moeite, hy wat ons al ons media werk doen. Hannes van Wyk, baie dankie, ons waardeer dit. Ja, dit is vir my lekker om hier te wees, want ek kom bykie uitkom en ons kon opneem hier so by die kerk, so dit was my groot opgewondenheid. En ja, ek hoop julle kry daarom ook geleentheid om te sien hoe lekker is dit om bykie winkel toe te gaan. Die van jullie wat werk, jullie is gelukkig, waardeer dit. En ja, is het niet een voorrecht om te kan werk nie. Ja, ons denken aan allemaal in hierdie tijd, en die besonder aan ons lidmate, en ook ons ouer lidmate. Ons vraag dat jy asseblief vir ons sal contact, moet nie skroom om vir my of dominee thuis te skakel nie. Ons is beskikbaar en ook, doen toch moeite, contact die diaken en ouderling, kyk maar of hulle ook okay is, en ja, ons vraag diezelfde voor ons diakens en ons ouderlinge, kyk na ons mensen, kyk na jou wijk. Ons wil ook niet vir julle sê, dominee Thys het bybelstudie uitgewerk, julle weet ek het begin met een reeks preek, die dis tyd, reeks preek, en die eerste preek was ons Psalm 85, dis tyd, om God te vraag om ons weer te laat herleef, ons moest nou bezig met dit, en interessante tyd, sommer so in hierdie lockdown tyd, wat ons kan dink aan herleving vir ons kerke. En dan Genesis 35, verlede keer wat ek gepreek het, is tyd om ontslae te raak van ons afgode. Ons preek vandag is tyd om ons sondes te bely, en dan tyd soms een bykie verder gevat, dis tyd om die Here alleen te aanbid. Daar is een bybelstudie wat jy net by Annemarie kan kry, of jy kan gerus vir my contact of vir dominee Thys, ons sal dit per e-pos of selfs per WhatsApp vir julle aanstuur. Goed, ek geloof dit is dan al die afkondigings, net twee belangrike sake, ons katekisasie, laerskoolkinders. Ons gaan nog aan soos normaal so, hou by julle program, wat op die jaarprogram aangedui word. Laat ons nie te ver achterraak nie, ons hoërskoolkinders, ons is so les of wat achter, maar ek stel voor julle gaan, want ons is mos besig met die Bybel. En ja, ek stel voor dat julle net weer hersiening gaan, gaan weer bykie deur, kyk na die Bybelboeke, waar pas nou weer wat in die Bybel? Goed, dit is nou my story, en ek groet julle in die naam van ons Here Jesus Christus, hy wat leer dat hy is en was en sal altyd wees. Verder word ons vanuit Godse woord geopenbaar, word ons geleer met die wonderlijke groot trooswoorde. Ek kyk op na die berge, waar sal ons hulp vandaan kom, ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het, en wat trou bly tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en die Here Jesus Christus, met die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan begin vanmôre, ons gaan sing, ons singwerk word gedoen, en het word sommer vir ons ingewerk. Volgens deur die media is Laren Hoërskool Dirk Posma wat gaan sing vir ons. Ons gaan sing Psalm 100 verse 2, 3 en 4, en ek wil sommer vir julle sê, staan daar so by die huis, dat ons sommer die samesyn voel. En ja, vir alles een ou vers 3 sing, gaan deur sy poorte in met lof, daar gaan weer een tyd wees wat ons hier by mekaar gaan kom. Maar vir nou gaan ek vir ons lees Psalm 100 vers 1. Waaroor juig ons? Juig al wat leef, juig voor die Heer. Dien God met blydskap, gee hom eer, kom nader voor sy aangesig en prys hom met 'n lofgedig. Psalm 100 verse 2, 3 en 4. Oh,
Baie dankie broers en sisters, is altijd een voorreg om te kan sing. Onthou, ons sing die psalms, want ons leer die woord van God ken. Wat een besonderse traditie het ons in ons kerke. Ons het ook die mooi gebruik in ons kerk, dat ons die apostoliese geloofsbelijdenis in ons harte saam sê. En julle weet, ek vra altijd, waarom doen ons dit? Waarom is het nodig dat ons het doen? Wel, boonbehalwe dat die kerk al 1700 plus jaar dit al belei, gaande dit spreek vir ons die hoofmomente van Godse woord saam. En ook as hier besoekers is of mense wat nog nie na ons eredienste geluister het nie, dan kan ons vir julle vertel, hoorie so, dit is wat ons as christelike kerke wereldwijd glo. Daarom kom ons spreek soos volg in ons hart saam. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begraaf het, wat die angste van die hel oorweldig het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een ewige lewe. Amen. Geliefdes, ons het ook die mooi gebruik in ons kerk, dat ons die wet van die Here voorlees. Waarom doen ons dit? Wel beslis nie uit traditie of gewoonte nie. Ons lees dit wat het kom uit die woord van God. Verder ook dis waar volgens ons ons leven spiel. Ons weet toch, Jesus Christus het die wet volkome volmaak nagekom. En daarom luister ons na die wet van die Here. En ek lees het vir ons vanmôre soos wat het opgeteken staan in Deuteronomium 5. En net daarna gaan ek vir ons die trooswoorde lees van Esegiel 36, 26. Maar eerst die wet van die Here. Die Here het gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daar bo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus, net soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egypte 'n slaaf was, en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel, dan sal jy 'n lang lewe hê en sal het goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie met ander sy vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Dan lees ek vir ons die vertroostende woorde, want ons weet as ons ons lewe spieel teen die wet van die Here, dat ons ver te kort skiet. Maar dan word ons getroost deur God sy woord as hy vir ons leer. Esegiel 36, 26, die Here wat leer, ek sal julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Ek sal die kliphart uit julle liggaam uithaal en julle hart van vleis gee. Ek sal my gees in julle gee en ek sal maak dat julle volgens my voorskrifte leef en my bepalings gehoorsaam
en nakom. Tot zover, geliefde broers, zusters, voor ons uit die woord van die Heere lees, kom ons sluit die oë en dan bid ons saam en ons vraag ook leiding van Godse Gees, dat hy ons ook lei waar ons nou uit die woord van God gaan lees. Kom ons bid saam. Onze hemelse Vader en almachtige God, dank je voor jullie dag wat u bij ons leven gevoeg het. Ons pleit die Heere, wees u met ons. Dank je voor die woord, ja die woord wat vlees geword het en onder ons kon woon het. Dank je voor God die Heilige Geest wat die woord van God voor ons levendig maakt en krachtig in ons hart te werk. Lei ons gedachten nou weer op die groot verlossing met die woordverkondiging. Ons bid en ons dink aan al ons lidmate, ons ouer mense, Heere, wees u met hulle, wees met ons kerkraad, ons sisters en elke gemeentelid. Ons dink aan elkeen wat betrokken is in die voorste linies van hierdie vreselijke pandemie in ons land en in die wereld. Gee hulle ook die kracht om te volhard. Ons vraag vir wysheid vir ons landse leiers, ons vraag vir kalmte in ons land. Gee ons ook die middelen as kerke om uit te reik na hulle wat ook so behoeftig is. Heere, ons bid vir die wereld, dat u met die gelowiges, mense reg oor die wereld sal wees. Ons weet dat dit geweldige uitdagende tye is, tye is wat ons nie ken nie, wat ons geslagte nie gesien het nie. Maar Heere, help ons om op te staan ook hierna, en alles te doen tot u eer. Ons sien uit dat hierdie pandemie ook een einde sal hê. Maar Heere, ons loof u, omdat ons weet, u is die begin en die einde van die ware lewe. Ach Heere, daarom kan ons ook saam sing en bid, Heere, seën ons land, Heere, seën Afrika. Rig en lei ons gedagtes ook op die groot trooster, wat u vir ons gestuur het, om ons te versterk. Ons pleit en ons vraag dat Heere, in die naam van ons koning, ons Heere Jesus Christus, wat al reeds uit die dood opgestaan het. Amen. Geliefde broers, sisters, ons gaan lees Exodus 32, dis 35 verse, dis nogal lekker lywig, maar ek kan gerus ook die voor- en nagedeeltes lees, Exodus 32, wat ek vir ons gaan lees, dit gaan oor die goue kalf, wat ons natuurlijk baie goed ken, en ook die gebeure daarom en daar rondom. Exodus 32, in my Bybel, bladsy 102, of die van u wat op die selfone is, Exodus 32. Toe die volk sien dat Moses talm en nie van die berg afkom nie, het hulle om Aaron saamgedron en vir hom gesê, kom maak vir ons een God, dat hy ons kan lei. Hierdie man Moses het nou wel vir ons uit Egypte laat wegtrek, maar ons weet nie wat van hom geword het nie. Aaron het hulle geantwoord, haal die gouden oorringe van julle vrouwens, julle seuns en julle dogterse oore af en bring dit vir my. Die hele volk het toe die gouden ringe van hulle oore afgehaal en dit vir Aaron gebring. Hy het dit van hulle ontvang, dit verwerk en daarvan een beeld in die vorm van een bulkalf gemaakt. Toe sê die volk, hier is jou God wat jy uit Egypte bevry het, Israel. Toe Aaron dit hoor, het hy een altaar voor die beeld gebouw en uitgeroep, morgen is daar een feest vir die Heere. Vroeg die volgende morgen het die volk brandoffer en maaltijdoffers geoffer, daarna die volk feest gevier en losbandig te kere gegaan. Toe sê die Heere vir Moses, klim van die berg af, want jou volk wat jy uit Egypte laat wegtrek het, het iets vreseliks gedoen. Hulle het gauw die pad verlaat wat ek vir hulle aangewys het, en hulle het vir hulle beeld van een bulkalf gemaakt. Nou aanbid hulle hom en bring vir hom offers en sê, hier is jou God wat jou uit Egypte bevry het, Israel. Verder het die Heere vir Moses gesê, ek het gesien dat het een opstandige volk is hierdie. Moet my nie probeer keer nie, ek is toornig op my volk en ek wil hulle vernietig. Vir jou sal ek dan tot een groot nasie maak. Maar Moses het by die Heere sy God gepleit en gesê, Heere, waarom is u toornig op hierdie volk, vir wie u deur groot mag en met kragtige dade uit Egypte laat uittrek het, of bevry het? Waarom moet die Egiptenaars kan sê, hy het die Israeliete bevry met die bose plan om hulle tussen die berge dood te maak
en hulle heeltemal te vernietig. Laat die toren bedaar en wees die volk genadig. Moet toch niet die ramp oor hulle laat kom nie. Dink aan wat u met die eed beloof het aan die dienaars, aan Abraham, Isaac en Israël, toe u vir hulle gesê het, ek sal hulle nageslag so baie maak soos die sterre aan die hemel. Die hele landstreek wat ek beloof het, sal ek vir julle nageslag gee, om vir altyd in besit te neem. Toe het die Here afgesien om die ramp waarvan hy gepraat het oor sy volk te bring. Daarna het Moses omgedraai en van die berg afgegaan met die twee platklippe waarop die getuies was in sy hand. Aan weerskante was daarop hulle geskryf en het was die werk van God. Dit was 'n inskripsie wat deur God op die klippe gegraveer is. Toe Joshua die volk hoor lawaai, sê hy vir Moses, daar is oorlog in die kamp. Maar Moses het gesê, dit klink nie na oorwinning nie, dit klink nie na neerlaag nie. Wat ek hoor, klink na feesviering. Toe Moses nou by die kamp kom en die kalf in die dalingsry sien, het hy woedend geword en die twee platklippe in sy hand vlenters gegooi teen die voet van die berg. Daarna vat hy die kalf wat hulle gemaak het, gooi dit in die vuur, maal dit fyn soos stof en strooi dit op die water. Toe laat hy die Israeliete die water drink. Moses het vir Aaron gesê, wat het hierdie volk aan jou gedoen dat jy hulle hierdie groot sonde laat doen het? Maar Aaron antwoord, u moet nie kwaad wees nie, u weet self hoe sleg die volk is. Hulle het vir my gesê, maak vir ons een God, dat hy ons kan lei. Hierdie Moses het nou wel vir ons uit Egypte laat wegtrek, maar ons weet nie wat van hom geword het nie. Toe sê ek vir hulle, die wat goud aan hulle het, moet het afval en vir my gee. Ek het dit in die vuur gegooi en hierdie bulkalf het daaruit gekom. Toe Moses hoor dat het die volk is wat op loop gesit het en het Aaron is wat hulle op loop laat sit het, sodat hulle 'n spot by hulle vyande geword het, het hy by die ingang van die kamp gaan staan en gesê, wie vir die Here is, kom hier na my toe. Al die leviete het om hom by mekaar gekom en Moses sê toe vir hulle, so sê die Here, die God van Israël, elkeen moet sy swaard vat, kruis en dwars deur die kamp gaan en doodmaak, ongeag of het familie, vriend of bure is. Die leviete het gedoen wat Moses gesê het, en daardie dag is so wat 3000 om die lewe gebring. Toe het Moses vir die leviete gesê, vandag is julle gewy vir diens aan die Here, want julle het selfs teen seuns en broers opgetree. Om hierdie rede gee die Here vandag aan julle hierdie besonderse voorreg. Die volgende dag het Moses vir die volk gesê, julle het 'n ernstige sonde gedoen, maar ek klim nou na die Here toe op. Miskien kry ek by hom vir julle vergifnis vir julle sonde. Moses het toe na die Here toe teruggegaan en gesê, hierdie volk het 'n ernstige sonde gedoen deur vir hulle god van goud te maak. Vergewe tog hulle sonde. As dit nie kan nie, moet u my naam maar uitvee uit die boek wat u geskryf het. Maar die Here het hom geantwoord, nee, ek sal hulle wat teen my gesondig het se name uit die boek vee. Gaan lei jy nou die volk na die plek toe waarvan ek jou met jou gepraat het. My engel sal voor jou uitgaan. Op die dag dat ek rekenskap eis, sal ek die volk straf oor hulle sonde. Net ons fokusverse, net weer, laat u toren bedaar en wees u volk genadig, moet toch nie die ramp voor hulle laat kom nie. Dink aan wat u met een eed beloof het aan die dienaars van Abraham, Isaac en Israël, toe u vir hulle gesê het, ek sal hulle nageslag so baie maak, so sterre in die hemel. En dan vers 14, toe die Here daarvan afgesien, om die ramp waarvan hy gepraat het, oor sy volk te bring. Ek lees tot sover. So spreek die Here. Geliefde broers, susters en kinders, soos jy ook sekerlik al gehoor het, ons is tans besig met 'n reeks prediking. En ja, wat het in wese gaan het daaroor dat ons weer herlewing moet plaasvind. En het begin daarby dat ons weer gelei moet word deur die Here. Ons moet die erns van kerk wees besef. En daarom, daai eerste preek wat gegaan het, daai reeks preek, as gaan ons 16 preke kom, doen nie Thuis Erasmus, gaan ook 'n paar van dit doen. Psalm 85, dis tyd om God te vra om ons weer te laat herleef, was daar die tema. Genesis 35, wat ek laas gepreek het, dis tyd om ontslae te raak van al ons afgode, en vandag, dis tyd om ons sondes te bely.
Voor ik begin, net een achtergrond. Waar is ons in die Bijbel? Onthou ons weer dat God bezig is om een pad te stap met elkeen in die Oud Testament. En ons is nou specifiek in die plek, ons weet daar was Abraham, Isaac en Jacob. Jacob het moest 12 seuns gehad waarvan Jozef moest 1 was en later het hy moest onderkoning van Egypte geword en so die 11 ander broers en ook Jacob opgeëindig in Egypte. En dis waar hulle 400 jaar geblei het of was en as slawe van die Egyptenaren gebruik is en dan lees ons van die groot uittog en ons is nou by Moses en die volk in die woestijn. So en dis vir ons belangrijk, as ons dit kan, waar in die Bijbel, waar ons het, onthou dis op pad naar die Nieuwe Testament toe, maar daar is nog een lang pad wat God met zijn volk moet stap, waaruit die verlosser geboren zou worden. Geliefde broers, zusters en kinders, hier die huiskluis geldt voor ons allemaal, meeste mensen wereldwijd. Ons weet, als ons onnodig in die dorp rondloop of gaan rondkeier, word je gearresteerd. So ernstig is die oortreding, dat as jy bijvoorbeeld naar een naburige provincie gaan, excuse toch, sonder dat je die nodige toestemming hebt, heb je ook moeilijkheid. En natuurlijk weet ons allemaal hoe kom. Jy stel ander mense sy leven in gevaar, en als ons nie die wet nakom nie, minag ons mos die wet. Hoe verstommend het ook al dink, of klink een jaar terug, sou enige een dalk van ons, sou ons het gegloed, as iemand vir ons dit vertel het. Maar ons moet onthouden dat dit wat nou gebeur hier, die inperking, dit komt van een hoër gesag af, dis die wet van ons land, wat toegepas wordt. En dat ons onthou, God stel ook daar die gesag aan. Daarom het God ook die swaard vir die owerheid gegee, om kwaaddoeners te straf, en die deugsames, die wetsgehoorsame burgers ook te beskerm. Ons lees daarvan in Nederlandse geloofsbelijdenis, artikel 34. Romeine 13:4 leer ons ook, want die overheid is het dienaar van God tot jou beswil. Ons sien in wese, om een gehoorsame landsburger te wees, beteken bloot die nakoming van die 5de gebod. Ons het net nou gelees. Eer jou vader en jou moeder. Ons weet toch die diepere betekenis hiervan is dat ons gehoorzaam moet wees oor die gezag wat God oor ons aangestel het. In hierdie geval, met die inperking, sal die moedswillige weiering van hierdie wet een sonde wees teen ons naaste, want het kan sy of haar sy lewe beteken, maar juist ook ongehoorzaamheid teen oor God. Ja, God die skepper van alle dinge, die almachtige heilige God, wat die sonde nie kan verdra nie, en soos God ook leer in Exodus 34 vers 7, ek spreek niemand sommer meer vry nie. En ons weet is maar menselijke gewoonte om gauw te sê, ach, dis toch nie so erg nie. Juist het Moses die ernst besef van die volk, so groot sonde, ja die woorde kom net so in die woord van die Here voor in die 53 vertaling, die volk se groot sonde. Hulle aanbid 'n kalf, 'n goue kalf, skandelik. In God se heilige toren verdien dit mos die dood. En toch, ten spuite van die ferm optrede, is God se genade, sy liefde, sy barmhartigheid en vergifnis sigbaar in hierdie gedeelte. En kom ons kyk saam hoe daar vir hierdie moedswillige volk vergifnis aangebied is, maar ook voor ons in elke levenssituasie. Ons het 3 hoofpunte vanmôre, onthou ons thema weer, dis tyd om ons sondes te bely. Dis tyd om ons sondes te bely. En dan gaan ek wegspring met die erns van sonde. Die erns van sonde. En dan lees ons van Moses as middelaar vir die volk. En dan my 3de punt, Christus as middelaar vir ons. En ek begin by die erns van sonde. Verskoon my, geliefde broers en sisters, as jong student, tydens ek examen preek, wat een van my profies, Prof. Riekus Fik, my geëvalueer het, het hy vir my gesê, Thys, jy moet nie so preek, dat die swaaldampe van die hel in die kerk hang nie. Preek toch ook die vertroosting van Jesus Christus. Geliefde broers en sisters, hou vas, met my 1de punt, wil ek jy so die skrif verklaar, dat die swaaldampe in ons sitkamers hang,
om die ernst van zonde thuis te brengen. Dat is een ernstige, ernstige, levensveranderende zaak als ons dit niet verstaan of dit niet veranderen. Nie. Mens kan jezelf afvragen of het rarig nou zo erg is als je niet die wet nakomt. En die oor van die heilige, almachtige, rechtvaardige God, wat niet liefde kan wees, is het genoegzaam voor zijn heilige toren, zijn woede om te ontvlam, als zij wet oortree wordt. Vers 10 van ons leesgedeelte leer, ik is toornig op mijn volk, en ik wil hulle vernietig. En ons weer die volk het enkele dagen geleden die 10 geboeien van God zelf gehoor. Ja, je terecht gehoor, van God zelf. Wie die 10 geboeien aangekondigd? Ons het dit net nou gelees, God het gesê, Exodus 20:1, wat ons makkelijk elke zondag hoor, leer ons, toe het God al hierdie geboeie aangekondig. Hy praat met hulle. Die geboeie wat hij op kliptafel zelf ingegraveer het. En met die aankondiging die gepaard gaande, het het ook saam met het, wat daarmee saamgegaan het was, toe die Here die wet voor die volk gegee het, was daar dondersla. Die klank van ramshoring, weerlig en rook, en die volk het van angst gebewe en het op afstand gestaan. Exodus 20:19 leer ons, die volk sê toe vir Moses, praat jij liever met ons, en ons sal luister. Moet toch niet dat God met ons praat nie, want dan sal ons sterf. Geliefdes, Godse heiligheid is eerstaans dier hier die volk ervaar. Hulle ken sy grootheid, sy heiligheid, sy almag, sy krag. So erg dat net die stem van God hulle beangs gemaakt het. En enkele dae hierna vra die volk vir Aaron, kom maak vir ons 'n God dat hy ons kan lei. En so waag jy Aaron gehoor daaraan dier goud aan te vra om hierdie bulkalf te smelt. Terloops, achterna jok Aaron en sê, ek het die goud in die vuur gegooi, en hierdie bulkalf het daaruit gekom. Wonderbaarlik. Sekerlik sal enige van ons sy kop saamslaan en denk, is dit moontlik? Net nadat hy die wet gehoor het, en ook so bang was dat Moses eerder met hulle moes praat as God self. En daar breek hulle sommer vir die feest. Die eerste, die tweede en die derde gebod. Praat van alles oorboord gooi, om niet te praat van die losbandigheid nie. Weet, met ons vorige preek het ek verduidelik wat afgode is, en een mens moet jouself toch daar plaas, maar ek wil, laat ons net bykie aandag gee aan, wat is afgode nou weer? Enige iets wat jy in die plek van God sit, nou ons ken dit, of dalk iets fisies, soos die volk met die bulkalf, met die gouden kalf, maar ons krijg ook, afgode word opgedeeld. Dr. Barnard het verduidelik dit so, maar hy sê mens krijg grove afgode en fijnere afgode. Albei is even verkeerd in die oë van die Here, as ons kyk in termen van wat ons in die plek van God sit. Nou ons krijg dit, die grove vorm van afgode krijg ons mos in die rou heidendom. Dit is nou waar beeste, skape, bokke, sterre, die maan, met ander woorde aardse dinge, fysisch aanbid word. Maar ons kry ook die fynere afgode, waaraan die weste om baie keer skuldig maak. Kuns, wetenskap, ons rykdomme, ons belangrikheid, ons eer, ons status, my familie, my werk. Maar terug by ons teks, hierdie volk gaan mal, hulle laat gaan het. En die eerste paar dae, net nadat hulle die wet van die Here gehoor het, het hulle so waar, dat hulle God nog wel aanbid, dit so leer die skrif ons, saam met hierdie gouden kalf, die eerste gebod wat heeltemal oortree word, hulle maak een gesnede beeld en aanbid het. Die derde gebod, hulle aanbid om met hulle monde, hulle onteer God, het hou net aan en aan, die egbreek waar daar, die losbandigheid, het is gewoonlik maar wat gebeur, waar God nie geëer word nie, gaan daar losbandigheid mee gepaard. Moses vraag net kort hierna in vers 26, wie vir die Here is, kom hier na my toe. Baie ernstig, hy vraag vir hulle, die van julle wat hier vir die Here is, kom na my toe.
Die leviete het toe vorentoe gekom en links en rechts, ongeacht familie, vriend of bure of broer of kinders, was 3000 mense gedood. Heel moontlik nog ook die aanstokers. Goed, ons weet, hulle kom van Egypte af hierdie mense, die volk waar hulle ook een multigodedom aanbid het. Spesifiek die god wat hulle gemaakt het, word genoem Attis. Dis 'n goue kal wat in, of 'n kalwe wat in Egypte aanbid is, die Kanaaniete het ook die Baal mos aanbid. Maar daar stop die volk dit nie. Hulle wil die god van hulle voorvaders aanbid, saam met die bulkalf. Vermeng so 'n bietjie Egiptiese multigodedom met God. Ons noem dit ook synkretisme. Ons moet God alleen dien, leer die eerste gebod. En ons moet ons nie self so slim hou, dat ons neerkyk op ander mense. Gelukkig aanbid ons nie voorvaders nie. Ons weet dat die materiële lewe vir ons baie belangrik is. En ek dink ons is in 'n tyd wat ons het die knyp gaan voel. Is God die belangrikste in my lewe? Of is het my werk? Of my bankbalans wat verskriklik lyk? En jy weet toch, dat die wêreld gedruk gaan, gepaard gaan, die geweldige ekonomiese en siektekrisis. So leer Galasiërs 6:7 ook, as het spesifiek gaan oor, ons moet God alleen bid, moenie 'n fout maak nie, God laat nie met hom spot nie, wat jy saai, sal jy maai. So het God ook sy gebooie uiterst streng na toepas, met hierdie volk. In die Ou Testament is het verskriklik streng toegepas, want die volk moes 'n lig vir die nasies gewees het. Hulle moes geweet het, hierdie volk aanbid die enige ware God. Daarom was die ydelike gebruik van Godse naam gestraf met die dood. As jy jou ouers gevloek het, is jy uit die kamp gesleep en met klippe dood gegooi. As jy egbreek gepleeg het met 'n ander man se vrou, is beide met klippe dood gegooi. Beide skuldige partye. Geliefde, die sonde is skeiding tussen ons en God. Dit verdien die dood voor die regverdige, heilige, almagtige God. Ja, die Here het hulle sonde gesien, vers 9. En natuurlik het God ook die volk se gedagtes en harte geken. Hy het geweet wat se verskriklike onheil broei in hulle harte. Hierdie losbandigheid en multigodedom wat hulle nou ook aanbid. So erg was God se woede, dat hy die hele volk wou vernietig, en eerder sy beloftes voorsit met Moses. Maar, Moses pleit by God. En dit bring ons by ons tweede punt, Moses as middelaar vir die volk. Moses is toch in die teenwoordigheid van God, en hy ken sy heiligheid. Dit was God se dienaar, waarmee God al 40 jaar lang 'n pad stap, met die 10 pla en die deurgang van die dooie see. Moses weet, want hy is besig met die almagtige, heilige God, die God van hulle voorvaders. Maar Moses pleit. Hy het nog nie self eerstaans gesien wat die volk gedoen het nie, maar Moses pleit vir die volk. En om te pleit is om 'n dringende, emosionele versoek vir jouself of iemand te rig teenoor 'n persoon in gesag, of in die geval by God. Moses herinner God aan die beloftes wat gemaak is aan Abraham, aan Isaac en Jakob, of eerder Israel. Hy pleit, Here, hoe sal dit lyk vir die Egiptenare wat gesien het, hoe u volk uitgelei het, om hulle dan nou tussen die berge te laat sterf? Moses pleit vir genade by God vir die volk. En ons weet toch, genade beteken onverdiende goedheid. Hulle verdien dit nie, maar hy pleit vir hulle. Moses se emosionele pleidooi hou nog aan. Moet toch nie hierdie ramp oor hulle laat kom nie. Vers 12, onthou toch, Here, U het die hele landstreek aan hulle beloof. En interessant is maar 'n paar versies wat Moses pleit. Vers 14, dan geliefdes, vers 14, hoor ons God sê, toe het die Here afgesien om die ramp waarvan hy gepraat het oor sy volk te bring. Ek kan het weer vir ons lees. Toe het die Here afgesien om die ramp waarvan hy gepraat het, oor sy volk te bring.
En weet julle, die woordje kom ook voor in Jona 3 vers 9. Jona wat ons gestuur is Ninive toe en hy wou glad nie vir die mense in Ninive gaan preek nie, of hulle sê, hulle stad gaan verwoes word nie. Toe gaan hy na hulle toe, na vreselike klomp gebeure, nadat die vis hom uitgespoeg het. En Jona sê, hoor hierso, julle stad gaan verwoes word binnen 'n paar dae. En toet hulle mos tot bekering gekom. En dan sê die gedeelte in Jona 3:9, toe God sien dat hulle bekeer, het hy afgesien van die straf wat hy oor hulle sou bring. En later is Jona mos vreselik kwaad, dan sê hy, ek het toch geweet, jy is 'n genadige God. Daarom wou jy in die eerste plek na hulle toe gegaan het nie. Maar hier hoor ons het, toe het die Here afgesien om die ramp waarvan hy gepraat het oor sy volk te bring. En wat verdien hierdie volk? Ons weet die dood. Maar wat doen God? Hy tree genadig op. Dis nie net 'n mooi woord en klankie wat die dominee sê in die begin van 'n preek met die seënbede nie. Dis 'n woord van God met geweldige krag, diepte en deernis. Ja, God se krag en liefde wat genadig is op ons en met ons al ons sondes en tekortkominge wat God se volle toorn verdien vir ons. Egbrekerij, uitelike gebruik van Godse naam, afgoderij in ons leven, maar ons ontvang genade op genade. Geliefdes, om Godse genade recht te verstaan, moet ons ook beslis sy heilige toren verstaan, sy woede, ons moet daar oor dink. Omdat hy God is, en absoluut heilig is, en absoluut regverdig is, en absoluut liefde is, en net regverdig moet oordeel oor alle sonde, en nie sonder meer enige sonde kan oorsien nie, moet ons weer en weer herinner word, oor en oor. Ons kan net Godse genade verstaan, as ons sy heilige, regverdige toren verstaan. Daarom verdien die volk die dood, maar God is hulle genadig. Moses tree as tussenganger op, as middelaar. God is besig met sy volk, want uit hierdie volk sal die volmaakte middelaar kom, die een wat al Godse kindersonders op hom sou neem. En dit bring ons by ons derde punt. Jesus as die volmaakte offer, die een wat sou kom. Ja, dit was alles deel van Godse belofte oor al die eeue heen. Ja, selfs net na die sondeval, Genesis 3:15, waar God se genade belofte al vir die mensdom beloof is. Uit die saad van die vrou sal die verlosser gebore word. So het God weer hierdie verbond, hierdie belofte, telke male herhaal aan Abraham, Isaac en Jakob, aan Moses, die een wat sou kom om werkelijk al God se sonde las op hom te dra. Ja, die Seun van God, wat sonder sonde was, het ons sonde op hom geneem. God se toren is op ons. En God is net so toornig oor ons sondes, geliefdes. God se toren, sy woede, oor die sonde het nog nooit verander nie. Hy is God, die God van liefde en toren van die Ou Testament, is dieselfde God van liefde en toren in die Nuwe Testament. Maar hy is ook genadig. Daai woordjie wat ons elke sondag hoor, ja, ons het ook sonde en afgode en pleeg egbreek en aanbid Manon. En toch, laat ons net weer hoor, God se toren is nog altyd dieselfde. Hy sal nie een sonde ongestraf laat bly nie, nie een nie. En daarom het God se volle toren sy woede op sy seun neergekom. Die sonde moes gestraf word. Dit word nie sommer meer oorgesien nie. Christus moes die wêreldse sonde las dra. Die Vader se woede moes op die seun uitgewoed word. Want God is heilig. Hy is regverdig en absoluut liefde. Dit sien ons met die liefde wat hy ons gewys het deur sy seun te offer. Die finale groot offer. Genade op genade, geliefdes, het ons ontvang. Dit word vir ons aangebied. Johannes 1 vers 16 en 7.
En uit sy volheid het ons allemaal ontvang, ja, genade op genade. Want die wet is deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Ja, genade op genade het ons ontvang. En wat van ons, geliefdes? Wat van ons? Is daar sondes in ons leven wat ons weer daar is, maar ons denkt dis nie so erg nie. Ja, dis tyd om ons sondes te bely. Dis tyd. Daar moet vergifnis ook deel word van my lewe. Ek wil weer sê, vergifnis moet ook deel word van my lewe. Juist bid ons mos, hier is, juist bid ons mos, vergewe ons ons skuldenaars, ons skuld soos ons ook ons skuldenaars vergewe. As ons dit nie doen nie, trek ons een streep recht deur die kruisgebeure en die groot genade van God. Laat ons onthou, as ons self nie vergewe nie, is Godse toren nog steeds op ons. Daarom weet dat God sy toren, sy volle toren, elkeen van ons sonde las, ten volle op sy seun gelaai het. Ek vat saam. Ons thema vanmôre was, dis tyd om ons sondes te bely. En ek het aangeraak oor die erns van sonde, ek hoop nie dit was te erg nie, maar het is belangrijk dat ons het ken, want as ons nie weet, ons is sondig nie, dan verstaan ons nie die wonderlijke verlossing nie. Ons het gehoor hoe Moses, as voorbeeld van Christus, as middelaar optree, onthou Moses was een sondaar, hy kon nie die sonde van die volk op hom neem nie, hy het wel as middelaar opgetree, wel een skadiebeeld van die Jesus wat sou kom, en dan hoor ons Jesus as die volmaakte middelaar. En daar die prachtige tekst, genade op genade. Ek wil daarmee afsluit. Johannes 1 vers 16 en 17. En uit sy volheid het ons allemaal ontvang, ja, genade op genade. Want die wet is deur Moses gegee. Die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Ja, genade op genade het ons ontvang. Amen. Liefdes, kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. En ons bid saam die Onse Vader. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Amen. Geliefde broers en susters, ons wil u net herinner dat u ook die dankoffers wat ons vir die diakonie stuur net in die rekening van die kerk kan insit. Ons het heel wat gesinne wat ons ook help in hierdie tyd en ons vra die bijdraas, dus ons sal het opreg waardeer. Ons gaan afsluit met Psalm 130, ons gaan die Laren Hoërskool van Dirk Posma sing net Psalm 130 vers 1, maar ek wil graag vir ons vers 2 lees, en hoor hoe prachtig mooi is dit, onthou net weer hoekom sing ons die psalms, so dat ons die woord van God kan ken, en hoe mooi hierdie Psalm 130 vers 2, as u o Heer die sonde na reg wou gade slaan, wie sou een enkele stonde voor u o Heer bestaan? Maar nee, daar is vergewing altyd by u gewees. Daarom word u met bewing regkinderlik gevrees. Geliefdes, ons gaan saam sing Psalm 130 vers 1. Thank you.
Baie dankie. Geliefdes, ontvang daarom nou ook die seën van die Here, sy ewige beloftes wat hy aan ons toevertrou en wat God self vir ons beloof en gee. Die Here sal ons seën en ons beskerm. Die Here sal tot ons redding verskyn en ons genadig wees. Die Here sal ons gebede verhoor en aan ons vrede gee. Amen. Geliefdes, baie dankie vir u tyd, baie sterkte met die dag en ook die ingordeltyd of huiskluistyd. Laat weet gerus as daar iets is en kontak gerus u wykslede, u ouderlinge, diakens en het die vrymoedigheid om ons ook te kontak. Ons doen dit regtig met liefde. Kom ons bid vir mekaar, ons dra mekaar se laste ook in hierdie tyd. Baie dankie, mag u 'n geseënde dag hê.